ek is Carmen. Ek ry vir Cancer Awareness van Potch na PE. Ek begin hier vanoggend en ek kom daar aan die 22ste. My ma is oorlede aan dit in 2004 en dit is die wat my die idee gegee het om ander mense hier te help. Ek ry vir navorsing en bewusmaking sodat dit uitkom by alle mense betrokke daarbye.